Goeiedag en baie welkom by Delf in Gods Woord. Ons gaan weer eens vandag Delf in Gods Woord en ons gaan aan met ons reeks Elia die geroepe werker van God. Maar voor ons Delf in Gods Woord, kom ons buig ons hoofde saam. Vader in die hemel, wat een wonderlike voorreg is dit vir ons om weer eens u woord te kan open. Wil u weer eens vandag deur u woord met elkeen van ons spreek, zodat die lessen wat ons leer, dat ons dit in ons levens kan toepas. Dit bid ons in die wonderlijke naam van Jesus Christus, ons verlosser en zaligmaker. Amen. Geliefdes, u word uitgenooi om die Bybels uit te haal en te blaai na 1 Konings hoofstuk 18 en daar gaan ons een paar verse saamlees, die laatste paar verse vanaf vers 41 tot 46. Ek lees uit die ou Afrikaanse vertaling. Toe sê Elia vir Agab, trek op, eet en drink, want hoor die gedruis van die reen. En Agab het opgetrek om te eet en te drink, maar Elia het op die top van Karmel geklim en hom op die grond neergebuig en sy aangesig tussen sy knieën gesteek. Daarop sê hy vir sy dienaar, klim toch op, kyk na die see, en hy het opgeklim en uitgekyk en geroep, daar is niks. Toe sê hy, gaan weer, 7 maal. En die 7de maal roep hy, daar gaan een wolkie soos 'n man se hand op, uit oor die see. Toe sê hy, gaan op, sê vir Agab, span in en trek af, dat die reen jou nie terughou nie. En in een oogwink was die hemel swart van wolke en wind. En een groot reën het gekom en Agab het op die waag geklim en weggetrek na Jesreel. Maar die hand van die Here was oor Elia, sodat hy sy heupe omgord en voor Agab uitgeloop het in die rigting van Jesreel. Mag die Here sy gelose woorde tot elkeen van ons harte seën in hierdie uur. Geliefdes, 'n profeet se werk is nooit oor nie. Iemand wat in diens van God is, en u en ek, ons is allemaal in Godse diens, se werk is nooit oor nie. So ons titel vir vandag, die profeet Elia se werk is nooit klaar nie. U weet, ons het nou gekyk, vandat Elia die bevel van die Here gekry het, om vir Agab te gesê, dit gaan nie reën nie. Van daaraf het hy na die spruitkrit gegaan waar die Here hom onderhou het. Hy het na Sarfat gegaan waar die weduwee hom onderhou het. En daar moes hy 'n wonderwerk verrig deur die Here aan te roep vir hierdie seun wat gesterf het. Nou het die Here hom tot op Karmel gevat. Hy het daar die Baal priesters oorwin deur die Here te vir hom vuur te laat neerdaal. Die Baalpriesters is gedood, die volk het die Here aangeneem en Agab was op hierdie stadium seker baie gelukkig, want nou kan die Here weer reën gee. U sien, die land Israel het weggekwyn onder 'n droogte en een ek ken 'n droogte. Ons weet wat gebeur as daar droogte is, nie net die land nie, maar ook die diere en die mense krepeer almal langs die pad. En dit stel ons almal in 'n desperate situasie. Ons weet van dinge in ons land waar hulle gesê het, daar gaan 'n dag kom in sekere van ons dorpe en stede in hierdie land waar daar nie meer water is nie. En u weet self die groot gesukkel wat u en u huishoudings het of gehad het as gevolg van dat daar nie water is nie. Geliefdes, jy het allemaal die ou gesegde gehoor of ons gebruik dit nou en dan, vir al die dames gebruik dit, hulle sê, 'n vrou se werk is nooit klaar nie. As sy na haar werk toe gaan en sy kom terug by die huis, dan gaan haar werk net aan. So 'n vrou se werk is nooit klaar nie. Dieselfde kan ook gesê word vir iemand wat in diens van die Here se werk is. Nie net as 'n predikant nie,
Maar allemaal wat die geroepen boodschap aanvaar om een kind van God te werken, jouw werk is nooit klaar nie. Daar kom nie een aftreedatum nie. Daar is nie een vervaldatum nie. Nee, geliefdes. Ons werk hou eers op die dag wanneer die Heere vir ons gesê het, jy kan gaan rus in die stof van die aarde. Daar is drie kenmerke wat Elia in hierdie verse vir ons leer oor hoe ons die hele tyd bezig kan bly in die werk van die Heere. En ons gaan na hierdie drie aspekte kyk, deur na hierdie verse wat ons gelees het, te kyk. Die eerste een is die man wat God se beloftes opeis. Elia was een man wat God se beloftes opgeëis het. Ons sien daar, toe die Heere hom geroep het, en die Heere vir hom gesê, jy moet na Agab toe gaan, en vir hom gaan sê, dit sal nie weer reën nie, behalwe op my woord. En hy moest na Agab toe gaan, en die Heere het vir hom hier in hoofstuk 18 vers 1, het die Heere vir hom na sy wedervaringe by Krit en by Sarfat, het die Heere vir hom gesê, ek lees, en een geruime tyd daarna het die woord van die Heere in die derde jaar tot Elia gekom, en gesê, gaan heen, vertoon jou aan Agab, dan wil ek reën gee op die aarde. Daar is een belofte van die Heere wat hy gesê het, as jy jouself vertoon, en ons gaan na Agab toe, en dan gaan ek vir hulle wys wie is God, daarna sal ek reën gee. Ons weet natuurlijk in Hebreërs 11 vers 1, sê dit vir ons geloof is een vaste vertrouwe op die dinge wat ons hoop, een bewys van die dinge wat ons nie kan sien nie. Geliefdes, die oor van die geloof, die oor van die geloof hoor, wat die oog van die vlees nie kan sien nie. As ons kan hoor die stem van die Heere en ons vertrou op hom, al kan ons nog nie die bewyse daarvan sien nie, dan het ons ons hoop en ons vertroue ten volle op God geplaas. En dit is wat Elia gedoen het. Geliefdes, een ek kry beloftes van God gedurig in sy woord. Daar is soveel beloftes in sy woord. Daar is natuurlijk sekere beloftes wat voorwaardelike beloftes is, en dan is daar ook onvoorwaardelike beloftes. En ons moet seker maak dat wanneer ons na die beloftes wat in Gods woord is, moet ons seker maak dat daar die beloftes vir ons gegee is. Daar is 'n hele klompie beloftes, en die eerste ene wat ek saam met u wil kyk, kry ons in Romeine, die boek van Romeine, en ons kry dit daar in hoofstuk 10. Hoofstuk 10 van Romeine, en ons lees dit in vers 13, en dit sê, want elkeen wat die naam van die Heere aanroep, sal gered word. Daar is die naam van die Heere. En ons kan aanspraak maak daarop, want wanneer ons sy naam aanroep, en dit beteken nie net as ons sê, Heere, Heere, dan sal ons gered word nie. Ons roep sy naam aan, soos wat Elia by die berg Karmel dit gedoen het. Ons roep hom aan en ons sit ons vertroue op hom en ons weet dat hy ons gaan antwoord. Dan sal hy ons red. Jy kan ook gaan kyk na 1 Tessalonisense 4 vers 16 en 17. Jy kan gaan kyk na Filippense 4 vers 19. Kom ons blaai soen toe. Filippense 4 vers 19 sê vir ons, en my God sal elke behoefte van julle vervul na sy rykdom en heerlikheid deur Christus Jesus. Die Here sê, ek sal elke behoefte van julle vervul. Die Here sê, jou brood en jou water is gewis. En ons kan het sien en ons het dit ervaar met Elia, dat die Heere vir hom gesorg het, deur 3 jaar van droogte, het in die een dag honger gelei nie. Die Heere sal kyk na ons behoeftes. Hy sal dalk nie aldag in jou begeertes voorsien nie, maar wel in jou behoeftes. Jy kan ook gaan kyk na Psalm 103 vers 11 tot 13. Daar is ook 'n wonderlike belofte in Gods woord vir elkeen van ons. Daar is voorwaardelike beloftes, en voorwaardelike beloftes is daar voorwaarde aan. En ons lees dit in Matteus 21 vers 22 sê, alles wat julle in die gebed vra, sal julle ontvang as julle glo. Dis 'n voorwaardelike gebed.
Ons sal alles ontvang as ons glo dat ons dit wil hê. Nou, behalwe vir dit moet ons ook die context van die tekst verstaan waar ons dit lees. Met andere woorde, ek kan nie nou ewe skielik bid vir 'n duur motor en dan bid ek en die Here gaan dit net vir my gee nie. Hierdie dinge het natuurlik baie op ons geestelike sy van ons leven te doen. As ons geestelike wysheid wil hê, as ons wil onderscheidingsvermoe hê, dan kan ons dit bid en die Here sal dit vrylik vir u en vir my gee. Kom ons kyk na Psalm 119 vers 105. Dit sê echter, u woord is 'n lamp vir my voet en 'n lig vir my pad. Dit is onvoorwaardelik. Dit is nie 'n voorwaardelike belofte nie. En die Here gee vir ons somtyds voorwaardelike en onvoorwaardelike beloftes. Die Here sê, as jy na my woord toe gaan, dan sal dit 'n lig vir jou wees elke dag. Maar ons moet ons beroep op die beloftes wat God vir u en vir my doen, sodat ons kan verstaan en op hom kan vertrou. Elia se vertroue was gebaseer op 1. Die kosbare woord van God. Hy het die woord van God vertrou. Die Here het gesê en Elia het geglo. Die tweede een is, hy het ook geglo en vertrou op die volmaakte wil van God, soos ons dit in 1 Konings 17 vers 1 gelees het. Dat die Here gesê het, ek sal reën gee as jy na Agab toe gaan. Dis die volmaakte wil, want die Here wil hê dat u en ek as mens, dat ons moet vooruitgaan, dat ons nie moet krepeer nie. En die Here se woord kan ons elke dag vertrou. Ons kan ook op 'n derde manier, soos Elia, die vorige werke wat die Here in ons lewe gedoen het. Ons het niks om te vrees vir die toekoms, behalwe as ons vergeet hoe die Here ons in die verlede gelei het nie. En dit is iets wat een ek moet onthou. Die vorige werke, die vorige dinge waardeur die Here ons gelei het, moet ons neerskryf, want elkeen van ons sê altyd, dit is goed om te weet dat die Here goed is vir ons. En wanneer iemand dit vir ons vra, as ons in die kerk sê, dan sê ons, ja, die Here is goed, maar ons kan nie altyd onthouende gebeurtenis nie. Daarom sê ek altyd, plak 'n ekstra bladsykie agter in die Bybel in, skryf daarin, op hierdie dag en datum was die Here vir my goed, dit is wat hy vir my gedoen het, so dat wanneer jy in tye van swaar kry kom, dat jy ook jou vertroue in die Here kan sit vir die toekoms en vir die huidige probleme, soos wat jy dit gedoen het in die verlede. Elia is nie net 'n persoon wat hom beroep op die beloftes van God nie. Hy is ook 'n gebedstryder. En hier moet ons 'n vergelyking maak tussen Elia en Agab. En ons kyk daar in 1 Konings hoofstuk 18. 1 Konings hoofstuk 18 en ons kyk daar vers 42 en Agab het opgetrek om te eet en te drink, maar Elia het op die top van Karmel geklim en op die grond neergebuig en sy aangesig tussen sy knieën gesteek. Daarop sê hy vir sy dienaar, klim toch op, kyk na die see, en hy het opgeklim en uitgekyk en geroep, daar is niks. Toe sê hy, gaan weer 7 keer. Hier sien ons, Elia het op die Here vertrou. Elia was 'n gebedstryder. Hy het gebid. Agab het na die afloop van hierdie skouspelagtige gebeurtenisse op Karmel, nadat die Baalprofete wat hy ingebring het saam met sy vrou doodgemaak is, nadat die volk erken het dat die Here God is, sê Elia vir Agab, gaan jy maar en gaan eet. Ek weet nie of hy gesien het, hy is dalk 'n bietjie bleek om die kiewe en dat hy 'n bietjie versterkings nodig gehad het nie, maar Agab het na hom geluister en hy het gegaan. En ons lees nie een oomblik dat Agab die Here geloof en geprys het vir sy goedheid nie. Nee, ons sien net dat hy gegaan het en net na homself gekyk het en homself
versterk het met die voedsel wat daar vir hom gegee is. Hy was swak in sy handelinge, Aga. Hy het net besluit, ek vertrou op die vlees en ek hoef nie nou te gaan na die Here nie. Inteendeel, sien ons Elia het na sy vader gegaan, nadat die Here soveel groot wonderwerke so ver die afgelope 3 jaar in sy lewe gedoen het, nou net op hierdie een dag, waarvoor hy 3 jaar sy opleiding nodig gehad het, waar die Here hom geantwoord het, waar hy oorwinning vir God gekry het, het Elia nie gaan agteroor sit, sy voete opgeskop en gesê, dankie, dit is nou verby, nou kan ek 'n bietjie rus nie, nee, want hy het geweet, die reën het nog nie gekom nie en het was nodig, dat daar gevra moes word vir die reën. Elia het na sy vader gegaan, hy het, soos wat Jesus baie jare van tevore, of na hom, want Elia het voor Christus gelewe, soos wat Christus het gedoen het, wat ons van weet, wat het hy sy vader gesoek vroeg in die môre, laat in die aand, so het Elia ook, nadat hy hierdie oorwinning behaal het, nog steeds die aangesig van sy God gesoek. Hy wou tyd met sy God deurbring, omdat sy God sy gebed beantwoord het. Net soos Agab, het Elia ook nie die hele dag geëet nie, onthou hulle die oggende aangekom, en die hele dag besig gewees, en hy moes die Baal profete dophou, dat hulle nie hier een verneekspilletjie aan die gang sit nie, en hy moes hier baie mooi na hulle kyk, so daar was ook nie tyd vir hom nie, en behalwe vir die fisiese werk van die altaar wat hy moes bou, en die offer wat hy moes slag, die fisiese, die geestelike uitputting wat hy ook ervaar het, die emotionele uitputting wat hy ook ervaar het, en toch het hy eerder gesê, ek sal na my vader gaan. Jesus het gesê, ek het ander kos wat ek van eet, waarvan jylle nie weet nie, en ek dink Elia het dieselfde gedoen. Is dit nie ook 'n les vir u en vir my nie, geliefdes, dat ons ook moet seker maak dat daar vir ons ook ander voedsel is, al is ons dalk honger, al is ons dalk uitgeput, dat ons nog steeds na onze vader sal gaan en ons sal dank vir die goedheid in elkeen van ons se lewens. Ons gaan nou verder gaan, en gaan ons kyk in vers 42, sien ons kyk na Elia se gebed, en die eerste iets wat ons optel daar, ons sien hy was nederig, want ons sien in vers 42 die laaste gedeelte, hy het op die grond neergebuig en sy aangesig tussen sy knie gesteek. Hy het nie reg opgestaan en sê, Here, ek is nou moeg nie. Hy het hom neergebuig, hy het hom verneder, hy het hom minder as niks gemaak nie om voor die Here neer te buig. Ja, geliefdes, jy en ek raak baie keer so gemaklik, ja, ons kan bid wanneer ons nie in die supermarkt staan, ons kan bid wanneer ons in die motorkar ry, sonder om ons oë toe te maak, maar die Here verlang van ons, dat ons vir hom moet wys, dat ons hom vertrou, dat ons weet hy is die verlosser, hy is die koning, en ons is maar net die diensknegte. So dit sien ons daar en ons sien ook daar in 1 Petrus 5 vers 5 tot 6 en Jakobus 4 vers 6 en vers 10 dat God sal die persoon wat nederig is en wat na hom toe kom sal hy eer. Wat 'n wonderlike belofte is. Ek nooi jy uit om na daai twee teksverse te kyk. 1 Petrus hoofstuk 5 vers 5 en 6 en Jakobus 4 vers 6 en 10. Die tweede ding waaroor ons gaan bid en hierop is ek nogal baie ernstig, is dat wanneer ons bid, moet ons nie in die algemeen bid nie. Ons moet spesifiek wees en die Here spesifiek vra vir wat ons nodig het. Ek sê ook altyd, wanneer jy in die binnenkamer is en jy bely sondes, jy het nie jy sondes allemaal in een globale sonde gedoen een keer 'n dag nie, jy het dit gedurende die dag gedoen. Daarom is dit nodig vir ons om ons sondes te bely, een vir een. Nie dat God nie weet wat ons gedoen het nie, maar as ons dit doen, dan besef jy en ek wat ons alles verkeerd gedoen het.
en dan zal ons dit laat staan. Maar is toch te makkelijk om te zeggen: Heere, vergeef mij, want ik het vandaag gesondig. En ons denk nie in ons sonde nie, en morgen doen ons dit weer en weer en weer. Hier kan ons zien dat dit nodig is om specifiek te wees, en ons kan ook daar kyk na Jakobus 5 vers 17 tot 18. Die laatste ene, of nog een gedeelte is, hy was die ernstige een. Elia was oprecht oor sy gebeds. Hy het nie een geestlose houding teenoor sy gebedslewe ingeneem nie, maar hy het vurig gebed. En ons weet, in Jakobus 5 vers 16 tot 18 sê dit, die vurige gebed van een gelovige het groot kracht. Hy het gebed vir reen waar daar geen reen was nie, daar was geen teken vir reen nie, en toch het die Here sy gebed beantwoord. Lieve vrienden, die vurige gebed van een gelovige het groot kracht. Verse 43 sê vir my nog iets van sy gebedslewe. Hy het volhard in die gebed. Hoe lang bid u gewoonlik oor 'n spesifieke saak? 'N dag, 'n twee, 'n week, dalk 'n maand. En dan laat vaar ons dit gewoonlik. Geliefdes, mag ons leer. En Elia het 7 keer gevra. En hy het 7 keer gebid voor die Here om geantwoord het. Nou ons weet, die Bijbel sê die getal 7 is die volmaakte getal. So, jy hou aan met vra totdat die Here jou gebed beantwoord, of totdat die Here vir jou sê, nee, jy moet eerder iets anders vra. Hy het volhard, en u en ek moet ook volhard. Die volgende puntje is, hy was afwachtend, en ons sien dit daar, hy het elke keer nadat hy gevraagd, het hy vir sy dienste gesê, gaan kyk of daar iets gebeur het. Hy het geweet, die Here gaan hem antwoord, en hy wacht net op die rechte tyd. U en ek, wanneer ons bid, moet ons soos Elia bid, en sê, Here, ons weet, u gaan ons antwoord, ons wacht net vir die rechte oomblik. Dit is baie belangrijk, dat ons dit wel in ons gebedslewe in toepas. In vers 44 weet ons, hier kom die antwoord, en ons lees, en die 7de maal roep hy, daar gaan een wolkie soos 'n man se hand op uit oor die see. Toe sê hy, dit is Elia, gaan op, sê vir Agab, span in en trek af, dat die reën jou nie terughou nie. Geliefdes, wat 'n vertroue, dat na soveel droogte kom daar een mooi weerswolkie wat so klein is soos die man se hand uit die see uit op. En hy sê, gaan sê jy vir die koning, dit gaan reën, hy beter sorg dat hy by die huis kom. Nie net so stof natmakerkie nie, nee, reën waarin jy kan vassit, reën wat vloede gaan veroorsaak, dit is wat gaan val. En hier weet ons, hy het gewag op die wonderlike reëns wat die Here gaan gee, wat hy beloof het vir hom in vers 1 van hoofstuk 18. Vriende, ons dien een God wat nog steeds die gebede van sy kinders beantwoord. Hy wil ons laat weet dat ware geloofsgebed nie een mors van tyd is nie. God eer die gebede van sy volk, want die gebede van sy volk eer hom. Ons kyk verder. Elia is nie net die een wat die beloftes van God opgeëis het nie. Elia is nie net die gebedstryder nie. Nee, Elia is ook die kragtige naloper. En ons sien daar in vers 46, maar die hand van die Here was oor Elia, sodat hy sy heupe omgord en voor Agab uitgeloop het in die rigting na Jesreel. Sy bron van krag was die God wat hy aanbid het. Ons weet ook, in Filippense 4 vers 13 sê Paulus vir ons, ek kan alles doen deur Christus wat my krag gee. Hierdie profeet, wat moes vooruit geloop het, en seker maar eintlik vooruit gehardloop het, volgens sekere ander vertalings, hy het hom reggemaak en die Here het hom gevat. Hy het nie op 'n wa gery nie. Hy het nog nie geëet nie. Onthou, Agab het geëet, maar hy het vooruit gehardloop, want hy het sy vertroue in die Here geplaas en die Here het vir hom die krag gegee om vooruit te kan gaan.
Ons kyk ook daar, waarin was hierdie krag nog, die geheim van sy voorbereiding. Ons word vertel dat Elia sy heupe omgord het. Hy het hierdie langkleed van hom opgetel en hom vastgemaak om sy lyf en hom in sy gord, sy belt gedruk, sodat dit hom nie terughou terwyl hy hardloop nie. Geliefdes, wanneer die Here vir een vir my sê, ons moet onsself gereed maak, dan moet ons gereed wees. Ons moet ons uit ons eie gemakzone uithaal en onsself voorbereid, dat die Here ons kan deurvat, op een sekere manier en ons krag kan gee. As ek vandag vir iemand sê, ek gaan nou 18 kilometer moet hardloop, sonder dat ek vir die marathon voorbereid het, sal jy dit kan doen? Elia het dit gedoen, met die krag van die Here. Hierdie is een strategie, en sy doel was, in antieke koningse tyd, was daar altyd een hardloper wat vooruit gehardloop het, iemand wat vooruit gegaan het, en Elia wou wys, dat hy nie persoonlike uitdagings het met koning Agab nie, dat hy hom nog steeds eer as die koning van Israel, en hy het hom vooruit hom gehardloop, om die paaie gelyk te maak, om vir die mense te sê, die koning kom vorentoe. Geliefde, somtijds raak ons so ongelukkig oor die sonde, dat ons die sondaar self ook veroordeel, en hom nie wil vergewe en saam met hom vorentoe werk nie. Daarom is dit vir ons baie belangrik, dat ons, soos Elia, voor die koning sal uit hardloop. Geliefdes, mag ons onthou, dat die Here saam met elkeen van ons is, dat die Here ons lei, en dat hy saam met ons sal wees, as ons op hom vertrou. Ons moet glo in sy beloftes, ons moet gebedstryders wees, en ons moet aanhou bid, en wanneer ons die antwoord gekry het, moet ons sê, dankie Here, dat u ons gebede verhoor het. Ons moenie gevoelens hou teenoor ander wat dalk verkeerd was, wat dalk nou die Here aangeneem het nie. Nee, ons moet nog steeds saam met hulle die pad loop en die pad aanwys, omdat die Here vir u en vir my die krag gee. Ons hoop dat u sover die lesse uit Elia geleer het en toepas in u lewens. Mag die Here u seën verder in hierdie dag. Kom ons buig ons hoofde saam. Vader, ons sê vir u baie dankie dat ons kan lesse leer uit die boek van Konings, uit die lewe van Elia. Help ons om dit toe te pas in ons lewens. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.